Hi, baie welkom by Sabbatskoolles, nog 'n bespreking van ons weeklikse Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 3 en ons opskrif is wanneer jou lewe in duie stort. Wanneer jou lewe in duie stort. Ons is hierdie kwartaal besig met die boek Jesaja en ons is in week 3. Ons wil net vir leraar baie dankie sê, leraar Craig Baxter wat ons by ons aansluit, saam met ons die lesie doen. Ons is hier in die Virginia Seminary Adventiste Kerk. Baie dankie leraar dat jy ons saam met ons die lessies bespreek. Prys die Here vir die geleentheid. Goed om hier te wees. Amen. Ons geheeteks vir hierdie week vir les 3 is in Jesaja 7 en vers 9. En het lees soos volg: as jy my nie wil vertrou nie, sal jy nie staande bly nie. Ek gaan het weer lees, Jesaja 7 vers 9. As jy my nie wil vertrou nie, sal jy nie staande bly nie. Leraar Craig, sal leraar vir ons asseblief open met gebed. Kom ons bid saam. Onse Vader Here, ons is so dankbaar dat U vir ons kanse gee, dat U vir ons laat weet dat U die hulpbron is. Here, help ons om 'n bietjie meer te leer wanneer ons wêreld in duie stort. In Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie, leraar. Na een Sabbat, ek verbeel my, dit was 'n Sabbat gewees, na kerk, ons het op 'n varkplaas gebly. Dis net toe ek nou die myn gelos het as gevolg van die Sabbat. Ek was Bybelwerker toe gewees. Nee, literatuur evangelis. Okay. Ja, was LE gewees. En ons het hierdie huis op 'n varkplaas het ons gehuur. En ons het 'n paar hoenders daar gehad. Hierdie groot wit braaihoenders, 'n paar henne en 'n haan. En ek het ook 'n Alsatian, ek is lief vir Alsatians. Nou die Alsatian, hierdie spesifieke een is van oorlede. Sy naam was Shiba geweest, pragtige, pragtige hond. Mm-hmm. En toe ons by die huis aan nader ry in die paadjie af, toe sien ek daarso is nou iets fout wat daar lê seker wit vlekke so in my jaar. En toe ons by die hek kom, is hy nog besig met die laaste ene. Hy het hulle nie opgeet nie. Hy het al die honders doodgebyt. En sy sterf waai. Hy stop sy noppies. Kom kyk wat het ek gedoen. Heel is noppies al ons honders. Nou die voorbeeld word ook hier gebruik soortgelyk op Sabbatmiddagse gedeelte waarop praat van 'n koenie en rooi wat na Sabbat na kerk by die huis aankom. En hulle sien, o, jene, hier vlieg een van hulle lê hondertjies. Hier so oor die prikom of in die jaar rond, en dit werk nie, dit hulle is veronderstel om mooi toe te wees, iets is fout. Hulle kom toe agter en hulle sien toe maar dat die buurman se hondjie uitgekom en hy het hierdie hoenders verjaag. En hy het hierdie spesifieke hoendertjie met die naam van Daisy. As ek dit nou reg onthou. Ja, Daisy. En dit is 'n pragtige leeuhoendertjie met die pragtigste donsige wit stertjie. En die dame Koenie hardloop na die hond toe, jaag die hond weg en die hond laat val die hondertjie daar. Maar het was te laat geweest, want toe sit sy nou daar so met hierdie hennetjie in haar arms, terwyl sy nou haar laaste asempie uitblaas. En sy is natuurlik hysteries en het hartstogtelik gehuil. Ek ken nogal daai gevoel, maar wat nou verder gebeur is waar die punt nou kom. Want hulle het ook 'n gaans gehad, of 'n eend gehad, skies. Die lesie sê 'n baie lang wit eend, nou weet jy wat 'n baie lang wit eend nie. Maar sy naam was Waddleshoof. En hy het gesien hoe kon hy hierdie Daisy vashou en Daisy in haar arm sterf. Mm-hmm. En hy het gereken, maar jy het hom dan doodgemaak. Ek het gesien hoe hy in jou arms doodgaan. Maar van toe af vir weke het hierdie een daar bly aanvang. Ek weet nie of gans leraar al gegips het nie. Nog nie. Ooh, hulle knyp seer hoor. Jep. Daai bekkies maak nogal seer. En dit het die hele tyd aangevang. En dit was vreeslik seer omdat die een se snavel baie sterk was. Nou sê die lesie vir ons: soms is dit moeilik om uit te werk wie vriend en wie vyand is. En dis waarna ons na hierdie week kyk. Ons kyk na koning Agas in Jesaja hoofstuk 7, die koning van Juda. Hy het dieselfde probleem gehad. Hy het gedink iemand is sy vriend en toe was die persoon op einde van dag sy vyand gewees. En hierdie koning Agas het baie dom foute gemaak. Baie swak foute. Ons gaan bietjie daarna kyk en kyk wat ons daaruit kan leer.
Dit bring ons aan by Sondag, leraar gevaar uit die noorde. Yes. So, ons eerste vraag daar, bring ons reg in waar ons wil wees. Wat 'n verskriklike krisis het koning Agas aan die begin van sy regering rond in die gesig gestaar. En dit gee 'n paar versies daar wat julle kan lees. Ek gaan dit nie nou lees nie. OK? En wat daar uitgekom het is, hy stuur vir Rezin, koning van Aram, om teen Jude te beklein. OK? En in 2 Koning 16 en Jesaja 7, koning Rezin maak oorlog, wil oorlog teen hulle maak, OK? En in Jesaja 7 kon hulle nie oorwin teen oor hulle nie, of hulle kon nie eens teen hulle veg nie. En dan sê die lesie verduidelik 'n bietjie meer vir ons daar wat aangaan, dat die koninklike noorde, Israel of Ephraim en Syrië, Aram, wou saamgesmelt het. OK? En hulle wou vir Jude in die suide aangevat het. En as hulle vir Jude in die suide kon aangevat het en almal saam kon gekom het en vir hulle 'n strooipop uit Jude uitgemaak het, dan kan hulle almal amper kan jy sê op een kant gewees het en vir ou Tiglat Pileser 3 bietjie aangevat het. Maar so gaan dit aan. Dit was die probleem wat Agas gehad het, dat Israel en Syrië wou vir hom aanvat. Yes. En die Here gee vir hom raad, en dit sê in Jesaja 7 vers 4, sê dit hierso, en sê vir hom, dit is vir Agas, okay, sê vir Agas, neem jou in ag en wees gerus, wees nie bevrees, en laat jou hart nie week wat oor hierdie twee rokende stukke brandhout nie, weens die gloeiende toren van Rezin en die armees en van die seun van Remalia. So die Here sê, moenie jou bekommer oor hierdie Israel en Syrië nie, want hulle gaan binnekort doodgaan, vernietig word. Yes. Vernietig word. Maar ou Agas, hy het nie geluister nie. Nou, ons tweede vraag op die dag is, wat was Agas se oplossing toe dinge lelik begin skeefloop het? 2 Koning 16 en 2 Kronieke 28. OK? Nou, Ahas het besluit om die vyand van sy vyand te benader. Hy het besluit dat hy vir ou Tiglat-Pileser 3 gaan benader en vir hom 'n bribe, wat is bribe in Afrikaans? Ja, 'n bribe. Dis 'n bribe. Gaan stuur. Hy stuur vir hom 'n mooi ou geskenkie saam en sê asseblief, kom help ons, kom help ons. Jy weet, en so hy meng nou met die duivel, as jy so kan sê. En hy verwag liefde na die tyd. Jy weet, so hy benader, maar Ellen White sê dat dit het vir Jude gekos. Op die ou einde van die dag. OK? En hulle het later beginne na Tiglat-Pileser se offers begin offer en gehoor hoe groot is hulle offerplek en soortgelyke offerplek in hulle plek gemaak. Yes. So in plaas van om God as nou die Afrikaans sê as enigste bondgenoot te nader, die Engels sê om God die enigste vriend te benader. En ek hou effens meer van die Engels, dat God is my vriend. Yes. En hy het so met hierdie koning Ahas, was nie 'n goeie Agas, was nie 'n goeie koning, maar die Here het vir hom benader. Die Here het gesê, moenie worry, alles gaan nou right wees. Maar hy het sy eie dinge aangejaag. OK, ek het 'n vraag onder op Sondag gehad. OK. Ja, dit is nogal 'n interessante vraag hierdie. Okay. Ek dink ons kyk gaan hom. OK, ek sal gou wees. Wanneer 'n mens lees
oor die type mens wat Agas was. Wat maak so 'n ongelooflike reaksie op dreigende gevaar met eens sin? Watter les kan ons individuele gelowige egter hieruit put? Men ons sal skielik geloof aan die dag begin lê en skielik op God begin vertrou wanneer die beproewinge uiteindelik hulle op wagting maak en dit sonder om vandag reeds geloof en vertroue te hê. Dit is 'n baie belangrike vraag wat. Yes. Okay. Ja. Here, as ons kyk na Koning 16, 2 Kronieke 28 wat praat van Koning Agas. Yes. Waar mense in ek wil ons kykers, ons luisteraars vra om kyk gerus 2 Konings hoofstuk 16, 2 Kronieke hoofstuk 28 en gaan lees en gaan sien. Hierdie is een van die mees booste konings wat daar was. Hy se eie seuns deur die vuur laat gaan. Hy was nie gelowige geweest nie. Hy het teen God gerebelleer. En die vraag is, wat leer dit ons wat toe nou in die moeilikheid kom, toe kies hy nie God nie, hy kies die vyand. Yes. En die vraag is daarso, as ons geloof nie nou reg is nie, hoe weet ons wanneer ons in die moeilikheid kom, gaan ons die geloof in God te roep of God te volg? Dus mense wat sê ag, ek sou wag tot ek op my sterfbed lê voor ek my saak met die Here reg maak. Dis nie hoe dit werk nie. Dis nie hoe dit werk nie. Vir my vat dit oefening. Ja. Ek moet op elke geleentheid moet ek geloof uitoefen. OK? Dis 'n klein bietjie geloof wat ek hier nodig het daar. OK, hierdie is nou 'n massiewe ding. En so ek wil nie sê die Here beproef ons want ek dink nie hy doen dit nie. Maar beproewing kom deur die duiwel en dit is 'n geleentheid wat die Here vir ons gee. Amen. Want op die ou einde van die dag as ons baie deur baie beproewing kies was, gaan ons 'n groter een. En die geloof waarvan die Bybel praat, gaan oor vertroue in God, maar dit gaan oor gemotiveer deur liefde. Yes. Want hier sien ons nou weer in Maandag se gedeelte, die opskrif is poging tot ingryping. En hulle vra ons met Jesaja 7 vers 3 tot 9 lees. Ek wil dit graag vir ons lees. Dit sê soos volg: En die Here het vir Jesaja gesê: Skus, gaan tog uit Agas te gemoed, jy nou seun Shear Jashub, aan die end van die watervoer van die Booste Dam, by die groot pad van die Blykveld. Nou let op presies waar dit is. Dis aan die end van die watervoer by die Booste Dam, by die groot pad van die Blykveld. Ek lees verder vers 4. En sê vir hom: Neem jou in ag en wees gerus. Wees nie bevrees en laat jou hart nie week word oor hierdie twee rokende stukke in 'n brandhout nie. Hy het gedink hulle is hierdie monsters, hierdie vuur. Die Here sê hulle is stompe wat net rook. Hulle is klaar afgebrand. Wees die gloeiende toren van Rassen en die Arameërs en die seun van Remalia. Omdat Aram onheil teen jou besluit het, Ephraim en die seun van Remalia deur te sê, laat ons optrek teen Juda. En die skrik aanjaag en dit vir ons verower en die seun van Tabeel daaroor koning maak. So sê die Here, Here, dit sal nie tot stand kom nie en dit sal nie gebeur nie. Want Damaskus is die hoof van Aram en Resen die hoof van Damaskus en binne 65 jaar sal Ephraim verbreek word sodat dit geen volk meer is nie. En Samaria is die hoof van Ephraim en die seun van Ramalia die hoof van Samaria. As julle nie glo in Jesus geheet het, as julle nie glo nie, voorwaar dan sal julle nie bevestig word nie. Terwyl Agas sy opsies met betrekking tot die teenstand van Israel en Sirië bekyk, het God iets geweet wat hy nie geweet het nie. God het hierdie opstand, hierdie alliansie tussen Sirië en Israel, het hy so laat gebeur, het hy so toegelaat. As gevolg van Agas, want hy wil Agas terugbring. Ons het so 'n week of twee terug gekyk waar die Here sê, daar's nie plek om jou te slaan nie. Luister tog nou. Ek probeer jou na my toe bring, maar hierdie koning wil nie luister nie. Ons lees in 2 Kronieke 28 en vers 19 sê dit, want die Here het Juda verneder ter wille van Agas die koning van Israel, omdat hy losbandigheid in Juda bevorder en gedurig deur ontrou teen die Here gehandel het. So die Here het hierdie dinge oor hom gebring, want die Here het geweet wat die toekoms inlaat. En die Here het hom gesê, luister hierso, vertrou my. Moenie vertrou op hierdie
ander koning van die Assiriërs. Want of Tiglat Pileser die derde, leraar sê dit 'n bietjie mooier as wat ek dit kan sê. Want God het geweet, dit gaan hom onderdanig maak en ondergeskik maak aan hierdie heidense koning en later gaan dit hulle baie kos. Want onthou nou Juda is die uitverkore geslag deur wie die Messias sou kom. So Agas het ongelooflik baie op die plaas op die spel geplaas. Maar Agas het nie omgegee nie. Agas het net nie omgegee nie. Hy het nie daai laaste vers, hy het nie op God vertrou nie. Maar wat goeie nuus is, daar's altyd genade. Yep. Wat baie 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 goeie nuus is, yep, is dat ons lees in Jesaja 36 van sy seun Hizkia. Luister hierna, in die 14de jaar van die koning Hizkia het Sanherib, die koning van Assirië, opgetrek teen al die versterkte stede van Juda en dit verower. Toe stuur die koning van Assirië Rabsak, en Rabsak is die hoof offisiële van sy koninkryk, uit Lagos na Jerusalem na koning Hizkia met 'n swaar leer, en hy het gaan staan by die watervoor by die boonste dam by die groot pad van die Blykveld. Dieselfde plek kom hierdie en hulle sê, moenie dat Hizkia julle mislei nie. Julle God gaan julle nie verlos nie. Ons gaan julle vernietig. Dieselfde plek waar God na sy pa toe gekom en gesê het, vertrou my. Maar dankie Vader, ons lees vir koning Hizkia in hoofstuk 18 vers 5, 2 Konings 18 vers 5. Hy het op die Here, die God van Israel, vertrou, sodat onder al die konings van Juda na hom en die wat voor hom gewees het, niemand soos hy was. Dankie Vader, sy seun het geglo. Ek moet vinnig net genoem hierso van, hy het met sy seun saamgeneem, sy seun se naam is Shear Jashub, en dit beteken 'n oorblysel sal terugkeer. En wat het God probeer sê hierso vir hom? Die volk gaan 'n ballingskap weggevoer word. En jy het 'n keuse om te maak, op watter kant wil jy wees? Wil jy aan die Here se kant wees of wil jy die Here se kant lag en 'n klein bietjie oorbly? En wat vir my interessant is, ons lees in Jesaja hoofstuk 58 van hierdie klein groepie wat sou terugkom uit Babylon uit en hulle sou die stad weer herbou. Jesaja 58 vers 12 en die wat uit jou voorkom sal die ou pynhope bou, die fondamente van vorige geslagte sal jy oprig en jy sal genoem word herbouer van gebreekte mure, hersteller van paaie om bewoonbaar te maak. Baie baie interessant, daai is ook 'n dubbele profesie want hy praat ook van wat die mense gaan doen, die kinders van God, die oorblysel in die laaste dae. As jy gaan verder lees net die volgende vers daar in Jesaja 6, jou voet terug op van die Sabbat om nie jou saak op my heilige dag te doen nie. Leraar, ek het 'n bietjie van Leraar se dag gevat, 'n paar minute daarso, maar bespreek met ons Dinsdag nog 'n kans. OK. Nog 'n kans. So Agas het nie na die eerste boodskap van die Here geluister nie, maar die Here sê nee, is fyn. Ek stuur nog 'n boodskap. Al het hy nie vir een gevra nie. OK. En nou is ek bietjie van my trollie af en ek het effens vergeet hierso. Hy het vir hom, kan jy net vir my bietjie help, wat het hy vir hom gedoen alweer? Hy het vir hom gesê, hy het vir hom, laat ek net hierso lees, Agas het egter nie op Jesaja se oproep tot geloof gereageer nie. Toch was die Here genadig, want hy het hom 'n tweede kans gegee met God, wat hom aansê om vir 'n wonderteken te vra. Dis reg, die wonderteken is reg, dis wat ek vergeet het. OK. En ons vraag hierso, die eerste vraag op die dag sê, let op Agas se reaksie op hierdie, dat God sê ek sal vir jou wonderteken gee. Nou nie soos wat die man wat die vlees uitgesit het, Gideon wat die vlees uitgesit het, wat hy self gevraad vir 'n teken. God bied hier 'n teken aan. Exactly. Ek kom met op myself en jou bewys, vra enige teken. Yes. En wat sê? Nee. Hy hou hom baie opreg. Wat het hy gesê? Ek sal nie die Here versoek nie. Nee, ek sal nie die Here in versoeking. Nou dit klink beskeie, maar ietsie negatief. Ek onthou 'n negatiewe storie hier uit. Ek probeer dit positief maak. Dit laat my dink aan mense toe ons evangelisasie op die Sabbat wou doen. Daar was die groot opblaas pop en ons wou die gaan by 'n plek opsit en die mense sê die Daniel 2 beeld. Yes, dankie. En
ons gaan nie bid op die Sabbat nie, want dis mos nou werk. Is nie? En laat my dink aan dit, mense is so opreg, dat hulle self in die grond in help. Ja. So, hy lyk so opreg, maar nee, hy vat hom in die verkeerde richting in. En dan ons volgende vraag daar is, lees Jesaja 7 vers 13, wat sê Jesaja nou eindelijk hier, kom ons lees het net, want ek kan glik nie onthou wat het daar gesê het nie, en het sê, toe sê hy, luister toch, o huis van David, is dit vir julle nie genoeg om mense te vermoei, dat julle God ook vermoei nie, ok, so Jesaja wys Agas echter daarop, dat hy in haar waarheid God beproef het, omdat hy hom nie uiterlik op die proef wou stel nie. Nou, daar is dingetjie wat ook hier uitkom. In die begin het Jesaja gesê, hy het van ons God gepraat, asof het Agas en Jesaja se God was. Ja. Maar toe hy vir God amper verwerp het, het jy Jesaja gesê, my God, hy praat nou net van ja, vers, my God. Vers 11 sê, hy is jou een teken van die Heere jou God. Yes. Jy sê hy moos nie, hy sal nou nie die Heere versoek nie. Yes. En dan sê hy so, kyk die, is dit vir julle nie genoeg om mense te vermoei, dat julle my God ook vermoei nie. Yes, yes. Nou is net Jesaja ja, God, nie is, meer jou God. Is nie meer verwerp. Ons God, of ja. Is, jy weet, nou is dit net my God. Want jy stel nie eintlik belang nie. Ek bedoel, wie wil nie een woord van die Here hê nie? Ja, een teken, ons vraag gedurig vir dit. Yes, en ons kry dit nie, maar hier word hy een teken aangebied. Ja. So, ja, ok, dit, ek is klaar met dinsdag. Asse, dankie leraar. Dit is vir my baie, baie interessant, dat het, wat woensdag sê, die teken is een seun. Want net na wat leraar nou gelees het, en ek wil nou weer even terug gaan om toe, waar het, waar ons gelees het, toe sê hy, luister toch hoe huis van David, dis in haar tyd het verwerp het, is het vir julle nie genoeg om mense te vermoei, dat julle my God ook vermoei nie, my God, en nie my ons jou God nie. En dan vers 14, daarom sal die Heere self aan julle teken gee. So die Heere is van gesê, vraag enig iets, en wat hy nogal vraag, hy sê, eis vir jou een teken, vers 11, van die Heere jou God. Sag diep af na die doodryk, of klim hoog op die boek, hy sê, vraag enig iets. En as my dink aan van die wonders, die dag, die son wat stilgestaan het vir amper een dag, die son wat teruggedraaid, met die skare weer teruggedraaid, groot wonders wat gebeur het, en hier sê God van, vraag enig iets. God wil hee, hy moet hom vertrouw. Want God wil die beste hee vir die volk en vir Agas, selfs hierdie bose Agas. Wil die Heere vir hom keer dat hy nie een groot fout begaan nie. En hierso sê die Heere wel, al soek jy nie teken, ek gaan self jou teken gee. En hier is dit, hy sê, kyk, die maagd sal swanger word en is seënbaar en om Immanuel. Nou hierdie is een baie bekende gedeelte in die Ou Testament, wat mense wat nog nooit die Bybel gelees het nie, selfs al van gehoor het, wat sê, en sy naam sal Immanuel wees, die maag sal swanger word, is seënbaar, en sy sal om Immanuel wees. Nou, hy weier een wonderteken, God sê vir hom, man, ek sal vir jou wonderteken gee, hier is jou wonderteken. En daarie word gebruik, verstaan ons vandag, as die voorspelling van die Messias wat sou kom, die maag, Maria, op einde van, wat sou swanger word. Nou die lesie sê so, daar is 'n bietjie vraag aan dit, dit sê, hoe kan een jong vrou wat een kind baar, en om Immanuel noem, dan een wonderteken van Bybelse afmetings wees? Wie is die vrou, en wie is haar kind? Nou ergens in die Ou Testament is daar een vervulling van hierdie belangrike teken. Dit is belangrijk vir die les daar so sê. Want die les gaan verder en noem iets soos vier moontlikhede wat het kan wees. As mense wat glo nie, maar dit kan miskien op Hizkia wys. Hizkia was
Maar Hizkia word nooit Immanuel genoem nie. Hizkia was 'n man van God gewees. Hy was 'n koning wat die volk teruggebring het na die Here toe, maar hy word nie Immanuel genoem nie. Hy is ook nie gebore uit 'n maagdheid nie, maar dan nou weer die woord wat gebruik word as maagd daarso in die Hebreërs is die woord Alma. Yes. En dit kan beteken maagd of jong vrou of 'n troubare juffrou of 'n jong meisie of 'n pas getroude vrou. So dit is nie noodwendig dat dit kan beteken nie. Nou hulle vra, dit moes tog van hulle tyd sodat dit teken moet wees, moet dit tog van hulle tyd gebeur het. Party meen dat Immanuel terwyl af as 'n seun en ook sy troonopvolger was, soos ek gesê het, hoewel die naam Immanuel nêrens aan Hizkia gekoppel is nie. Dan is daar hierdie seun wat Jesaja het reeds 'n seun gehad voor die tyd, maar toe het hy 'n seun gehad na die tyd. Ons het reeds gehoor wat sy seun voor die tyd se naam gewees, 'n oorblysel sal terugkom. Nou het hy 'n tweede seun gehad en hierdie seun se naam is die in die Engelse Bybel die langste naam in die Bybel. Mahar Shalal Hashbaz. Maar in Afrikaans is sy naam nog langer. Goed. Ja, in Afrikaans is sy naam die volgende. Nou is daar byt, gou is daar roof. Dis nog langer as die Engelse naam. Baie snaakse naam, maar wat basies van wat jy gesê het is die moeilikheid gaan kom. Jy gaan vernietig word. Dis basies wat beteken. So, maar ek persoonlik reken wat daar vir hulle sê vir hom gesê het is voordat die Messias kom. Voor die Messias kom sal hulle vernietig wees. Die Messias gaan nog nie kom nie. Dan gaan hulle alreeds vernietig wees. Ander woorde is voor die deur. Hulle verwag die Messias. Hulle verwag die Messias moet kom, dis voor die deur, dis een van die dae. Maar voor dit gebeur, selfs voordat hy enigsins enige kennis het, gaan dit gebeur wat ek jou beloof. En hulle gaan vernietig word. Maar hy het nog steeds nie die Here geglo nie. Natuurlik Matteus 1 vers 21 en 23 identifiseer vir ons dat Jesus die Immanuel is, né? Jesaja 11 vers 1 sê dit so mooi. My tyd daarop uit, ek moet vinnig wees. Maar daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Jesaja. Nou hier is nou weer 'n stomp. Vorig het ons gehoor gesê dat daar sal net 'n stomp oorbly. En daai stomp het hierdie Messias toe uitgekom, né? En wat my interessant is dat Jesus sê self in Openbaring 12 vers 16 sê Jesus ek Jesus het 'n engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeente te betuig. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blindmore ster. Hy is die wortel en die nageslag. So hy's albei. Voordat Dawid was, voor Abraham was, was hy daar gewees. Leraar, donderdag. Dankie. Yes. En dit bring ons eintlik so mooi in donderdag in, want die Woensdag praat van die teken van 'n seun, maar donderdag God is met ons. So Immanuel beteken God met ons, maar dit kan uitgebrei word eintlik, hulle gee Hebreëse tegniese terme om te wees in sulke goed wat ek nie eens oor wil praat nie. Okay, maar eintlik beteken dit God is met ons. So wat hy eintlik vir hom daar gesê het, nou, God is eintlik nou met jou en God gaan in die toekoms die hele tyd. Dit laat die mens dink aan Johannes 8 vers 58 wat die ego eimi waar Jesus die Farisees is om Jesus en hy sê vir hulle, ken jy vir Abraham en hy sê, en hulle sê nou wie sê dat jy vir Abraham ken en hy sê voor Abraham was is ek. Ek is. Okay? Ek is. Ja. Excuse, ek God is. Is. Yes. So was nie, is. Nie God was jy weet. Ja. Hy is God altyd. Is altyd. Yes. En dit is 'n mooi prentjie. Baie mooi. Wat daar uitkom. Amen. Eerste vraag daar is wat is die volle betekenis van hierdie belofte dat God met ons is. Okay? As ons deur moeilike tye gaan soos COVID of wat ook al ons deurgaan. Okay. Persoonlik glo ek hierdie is voorbereiding vir nog baie moeilike tye wat voorkom. Stem saam. En so ons het almal ons begin nou name ken van mense wat sterf van COVID. Ons begin nou name ken van mense wat nie meer werk het nie, wat salaris vermindering sê en okay? En
die moeilike tye gaan altyd daar wees tot op die einde van tyd, maar die Here is altyd is nou met ons. Amen. Amen. Ons kan op hom vertrou. Amen. En die vraag op die einde van die dag is, ons het dus die belofte, God is met ons. Wat 'n verskil maak dit egter as ons steeds met vreselike beproewinge en verskriklike lyding te kampe het? Wat 'n nut het die wete dat God wel teenwoordig is dan vir die gelowige? Dit beteken alles. Amen. Amen. Wat ek hier neergeskryf het is, God is in beheer. Ons hoef nie te paniek nie. Ek het al baie stories gehoor waar 'n persoon gemartelaar was of wat ek al, en dan het hulle die engel gesien reg daar, of iemand geef hulle wat sê wat wat ek hier soek, bou hulle op, bemoediging in die situasie. Hulle word verseker in die oomblik dat God is daar en hy weet wat daar gaan. En hulle sterf besig om lofsange te sing. Yes. Amen. En dit is 'n groot verskil. Is 'n groot verskil. Yes. Dankie. Dankie Lera. Vrydag, hulle vra vir verdere studie, moet ons gaan kyk na Patriarge en Profete bladsy 329 en daar rondom. Nou hier is ons hele paar aanhalings. Ook Desire of Ages bladsy 19. Desire of Ages is natuurlik die koning van die eeue. En ek wil ons kykers en ons luisteraars aanmoedig om kyk gerus daarna. Gaan lees dit, gaan kyk na hierdie aanhaling wat hierso neergeskryf is, vir ons neergepen is. U kan dit kry, hierdie lessies in PDF vorm op ons webtuiste. Hier is ook skakels hieronder op hierdie YouTube blad se beskrywing, en ook op ons Facebook blad word elke dag die lessies vir u daar geplaas. Gaan gerus soontoe, al die skakels is hieronder vir u geplaas. Nou vraag vir bespreking, hier is ons weer drie vrae hierdie week, Lera. Die eerste vraag is dit reg om 'n teken van die Here te vra wanneer mense besluit moet neem? Watter gevare kan so 'n versoek soms inhou? Ja, dis nogal 'n vraag wat ek al gehad het. Is dit verkeerd om vir die Here te vra vir 'n teken? Weet jy van 'n vers wat sê dat jy nie die Here mag vra nie? Ek weet nie van so 'n vers nie. Ek sê ons mag nie die Here beproef nie. Ja. Maar hy sê in Maleagi 3 vers 8 tot 10, beproef my in jou tiende. Ja. Okay. Maar op ander tye sê moenie my beproef nie. Ja, maar hierdie maar hy sê nie, is hierdie beproewing. No. As ek sê Here, nee, ek wil weet as ek kan toe gaan, gee vir my 'n teken dat ek kan weet wat besluit om te maak. Ek dink dis nie verkeerd. Maar daar kan ook 'n verkeerde sy daaraan wees. Waar 'n mens miskien ietsie wil hê en jy weet eintlik, maar jy sê ag Here, gee my teken, en Here, as daarna iemand daar om die draai kom, dan beteken dit ek kan nou dit doen. Ja. En dan kom dit iemand om die draai geloop. Jy weet, mense moet ook jou logies, jou logies verstand gebruik, nê. Nee. Vraag 2 sê, kan yes, ek ja, sê dan ek kon toe ek in Engeland gebly het. Ek weet nie wat gebeur het nie. Ek kon toe sê iets, dalk het ek dit net onthou en dit het nie werklik gebeur nie. Maar ek het by die venster uitgekyk en ek wou 'n teken van die Here gehad het as 'n persoon met 'n rooi net nou verbykom. Nou ek het nie in die middel van die dorp gebly. Ek kon net afstap en my groente gaan koop en al my dingetjies. En Here, as 'n persoon met 'n rooi hemp net verbykom. Op daai stadium het hoe baie mense met rooi hempe verbygekom. Maar dit was een of ander ding wat aan die gang was. Almal het rooi hempe gehad. Okay. So, nee. Jy weet dis soos, ek gaan nou die Bybel net so oopmaak. Gaan hang jouself. O nee nee nee, dit kan nie vir my wees nie. Gaan of Judas het homself gehang. En o nee, dit kan nie vir my wees nie. Kom ek kyk hier. O gaan go and do likewise. Ja, nee, Carlos, ons moet versigtig wees. Ja. Dankie. Vraag 2. Dit is goed om ander se hulp te ontvang. Wanneer word die gebruik van menslike hulp egter sonde? Interessante vraag. Kykers, luisteraars, gee vir ons asseblief ook hier antwoorde. Vir al die volgende vraag ook is ietsie wat ons wil terugvoering hê. Maar vraag 2, dit is goed om ander se hulp te ontvang. En dit is goed mens praat met ander mense as jy 'n probleem het. En om hulp van ander mense te ontvang, maar daar kom ook 'n tyd waar menslike hulp egter sonde is. En dink as ons kyk in die geval van Agas, waar God gesê het, ek sal jou help. Hier is ek. Hier is die hulp wat God vir jou gee, en jy vat nie daai pad nie. Jy vat 'n ander pad. Met ander woorde,
Ek het nou nie werk nie. Ek het werk nodig. En die Bybel sê vir my, ek moet nie op die Sabbat werk. Maar hier kry ek nou een werk en ek moet op die Sabbat werk. Maar God sê, ek moet nie op die Sabbat werk. Jy sal vir my sorg, ek moet nie worry nie. En wat kies ek nou? Nou kom ek na die vriend toe en die vriend sê vir my, weet jy wat, nee, jy moet vir jou gesin sorg, gaan werk maar op die Sabbat. En daar gaan werk op die Sabbat. En wat gebeur dan? Nee? Ek weet, ek was self in die situasie gewees. En op een van dag moest ek die regte besluit gemaakt. En dank jy Vader, ek het die regte besluit gemaakt. En die Heer my gebruik tot waar ek vandag is. So, ja, een mens moet altyd ander mense sy raad en sy hulp, wat mens meet aan wat die Bybel sê. Baie belangrijk. Vraag 3. Die beroemde Russiese skrywer Leo Tolstoy, die Heer al wat jy sê? Excuse. Met vraag 2, ek dink wat allemaal, die vraag wat ons allemaal beantwoord wil hee op die oomblik is, gaan ons die vaccin vat of nie? Ok, en as jy na al die inligting kyk, dan wil jy mal word, en hoe meer inligting kyk, jy kyk hoe maler word jy. Ja. Ok, nou ek het onlangs ietsie gesien wat, ek wil nie sê GC uitgesit het nie, maar iemand in North American Division uitgesit het, wat sê dit ok is. Ok, maar nog altyd, wanneer kyk ons vir menslike beperkings. So, mens, as ek een ander voorbeeld kan gee, as jy nie omgeen, as iemand, as een dame swanger word, maar sy is verkrag, nou kom sy na jou toe, en sy vraag vir jou leraar, moet ek die kind, wat sy word vir ek hee? Abortie hee. Ok, ons mag nie, ons is opgeleid dat ons mag nie vir hulle antwoord gee nie, die Heere moet sê. Ok, so dit is so moeilik, kom ons vraag en Heere die Heere, as wat op ons op menslike... Ja, amen. Sorry. En wat is die middel van die Bybel? Psalm 118, die middelste vers is vers 9, as ek recht onthou, en dit sê, moet nie op mense vertrouw nie, vertrouw die Heere. Wow. Amen. Ok, die derde vraag, die beroemde Russiese skrywer, Leo Tolstoy, het eenmaal die volgende aan een vriend geskryf. Sodra mens besef dat die dood die einde van alles is, is daar ook niks erger as die lewe nie. Ai, shame. Wat is die gelowiges argument in so 'n stelling? Vooral met die wete dat God met ons is. En weet, is nie die gewete dat God met ons is. Dis ook ons weet, hier is nie die einde nie. Hier is nie die einde nie, Jesus kom. Die Heere gaan ons kom haal, hy gaan een einde maak in hierdie wereld van twyfel, van haat, van pijn. Die Heere gaan ons kom haal. Luisteraars, kykers, ek hoop is ook jy begeerte, en is jy ook waar jy vasthoud. En jy hoef nie te twyfel nie, jy hoef nie angstig te wees nie, want die Heere is met jy. En al gebeur wat ook al moet ons dier die doodskade weer gaan, al moet ons tot sterwe kom, weet ons dis nie die einde nie. Jesus gaan op die wolke kom, en hy gaan ons roep, en hy gaan sê, staan op, en hy gaan ons saam met hom neem, en daai hoop moet ons vasthoud. Leraar, baie dankie vir leraar sy tyd, vir leraar sy insa, ons tyd het uitgehardloop, baie dankie vir ons kykers en ons luisteraars, voordat ons tot sien sê, kom ons lyn net af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord van vertroosting, dat ons op u kan vertrou. Help ons, Heer, om nie soos koning Agas te wees nie, maar Heer, dat ons u sal volg, dat ons u woord, dat ons u wil, Hemelse Vader, dat ons dit ons padkaart sal maak, ons GPS. Help ons, Heere, asseblief, om een licht te wees daar buiten, sien elkeen van ons wat gekyk het, dankie vir leraars, sien hom op, en geer het ons volgende week, Vader, weer saam die lesies kan bespreek. Sien asseblief, elke kyker en luisteraar, ons bid het in Jesus' naam. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.